Jy tans in die middel van 'n storm? Voel dit vir jou of jy in die middel van 'n storm is? Dan wil ek hê jy moet terugdink. Dink aan Markus 4 vers 35 tot 41, waar Jesus die storm bedaar. Die storm wil die boot laat ondergaan. Jesus is besig om te slaap en die disippels raak paniekerig. Maar Jesus word wakker en hy laat die storm bedaar. Die storm luister na Jesus. En daarna vra Jesus die disippels: "Waarom het julle so bang geraak? Vir wat was julle bang? Het julle dan nie geloof nie? Glo julle nog steeds nie?" Ek en jy moet besef, Jesus het autoriteit oor die storm wat jy tans beleef. Moenie dat vrees jou enige ander plek heen dryf as in Jesus se arms in nie. Ek hoop jy vind Jesus, al vind jy hom in die middel van daai storm vandag. En mag hy daai storm wat jy beleef bedaar.